Nou, soos julle weet, is ons natuurlijk toe in hierdie lockdown tyd by Lewenscentrum en al hierdie stoele is leeg, maar dit het nie gemaakt dat ons stil sit nie. Ons het klomp nieuwe veranderinge aangebring, juist dat ons effectief kan wees aanlyn. So volg my, ek wil graag vir julle wys waarmee ons bezig was en wat ons doen en wat ons alles uitsit in hierdie tyd van lockdown. Dus soos jy hier kan sien, het ons eerste set wat ons gebou het. Hier is natuurlijk waar ons aktualiteitsprogram opneem, saam met Leon van Alles Wat Saak Maak, en dan natuurlijk van ons kursusse wat ons met Leon, ach, met François en met Herman enzovoort doen. So hierdie is een set wat ons gebou het, juist vir dit. En dan een baie specifieke set, wat ek denk julle al kent in hierdie tyd, is natuurlijk die Kiria set, waar ons die Kiria's opnames doen, waar ons saam met Riet en Eben Keier en vir die klein goed lekker lesse opstel. Dan het ons natuurlijk ons groen skerm wat ons opgestel het, waar ons alles oordenkings het opneem en alles wat ons nodig het om een ou het met achtergronde enzovoorts wat ons kan skuif. En dan natuurlijk ons laatste ene wat ons noem een white screen, waar ons ook die waar ons die Als vir Girls opneem en natuurlijk van ons andere programme. So ons het ons hele binnenkant van die kerk het ons verander so dat dit functioneel en optimaal kan wees. Jy gaan natuurlijk sien ook, ons het een klomp programme wat uitgaan deur die week. Jy kan ons skedule volg en seker maak dat jy dit nie mis nie. Hierdie raak nou een produksiespasie so dat ons effectief kan wees vir die Koninkryk. Ons hoop jy skakel in vir elkeen van die goed en die Heere bless jou ongelooflik deur dit. Goeiedag, ek hoop het gaan baie goed met jou, baie welkom by hierdie oggenddienst van ons. Ek hoop jy is veilig en gezond en dat, soos ek sê, baie goed gaan met jou, waar ook al jy is. Dankie dat jy by ons inskakel. Moet nie vergeet om hierdie dienst te like en te share op enige van ons platforms nie, deel om met mense reg oor die wereld. Daar is so gepraat van baie mense van reg oor die wereld, dat wat elke dag by ons inskakel, baie welkom aan jou ook. Saam met dit wil ons net vir jou sê baie dankie vir jou wat bydra. Daar is soveel mense wat gee in hierdie tyd en ons HMR afdeling hierso by Lewenscentrum is baie besig om kospakkies aan mense te voorsien, nie bederfbare kos, klere en sovoorts. Ons het al skenkings gekry van oor die 5 ton en ons is baie trots om te kan sê ons het elke stikkie van daai vir iemand kon gee. So jy wat gee, wat 'n oop hart en 'n oop hand het, jy maak 'n verskil. So baie dankie daarvoor. Jy is welkom om dan nog steeds kospakkies af te laai hierso by Lewenscentrum. Ons is in 2A Claretstraat, Meyersdal, Alberton. Maak seker jy laai dit by ons hek af maandag tot vrydag tussen 8 en 1 die middag en ons sal dit dan van daar af opvat en dit so versprei ook. Soos jy weet, natuurlijk is vandag ook 'n nasionale gebedsdag uitgeroep soos deur ons president meneer Ramaphosa aangekondig en ons is baie bly daaroor, ons is opgewonde en ons wil graag saam met elkeen van julle daar buite wil ons graag in gebed ingaan. Ons hoop is ook dan natuurlijk dat hierdie nie net 'n eenmalige ding is nie, dat ons nie net een dag nodig het vir gebed nie, maar dat ons elke dag saam met mekaar kan bid. Op die einde van die dag is dit al wat ons het, die Here, ons kan net aan hom vasthou en vertrou dat hy ons uit hierdie ding uit sal red. Geen mens wat daar buite is, gaan ons kan red nie. Ons kan nie ons hoop in enig iemand anders sit as in die enigste lewende God nie. En dink net, as daar vir elke persoon is wat kla oor iets, wat moun alweer oor iets, as daar twee mense is wat oor dieselfde saak bid, kan jy dink hoe hierdie land van ons onderste bo gekeer sal word en wat die vooruitsigte sal wees. So op daai noot, kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam. Here, en ons sê vir U eerstens dankie. Dankie vir hierdie land wat U aan ons gegee het. Dankie vir die voorreg wat ons het om te kan woon in hierdie wonderlike plek, Here. Dit is so mooi hierdie land van ons, Here. Dit is so ryk. Dit het soveel verskeie mense, Here. Dit is so divers. En ons sê net vir U dankie vir die voorreg wat ons het. Here, vergewe ons ook waar ons soms hierdie land van ons afbreek, Here. Waar ons nie altyd deel is van die oplossing nie, maar dalk deel is van dit wat skade maak. Here, ek bid vir 'n algehele positiwiteit. Ek bid dat U sal kom en U ons sal lei deur die Gees, Here. Gee dat ons sal positief raak oor hierdie land, Here. U is reeds in die toekoms, Here, en mag ons met daai vertroue, met daai hoop, dat U reeds daar is, dat U reg staan vir ons om ons te sien, om ons uit hierdie ding uit op te tel, Here, dat U reeds daar is. Dankie dat ons weet, ons is op pad iewers heen. Dankie dat ons kan aanhou om hierdie wedloop te loop, Here, want U het hierdie stryd reeds vir ons geveg. Here, ons verklaar vandag dat ons nie ons hoop in mense sit nie, Here. Ons sit dit nie in die government nie, Here. Ons sit dit nie in 'n persoon nie, maar ons sit dit net in U. Here, ons hoop is in U, ons vertroue is in U. Here, en daarom sê ons dankie dat ons vanoggend kan bid vir elke persoon wat deur 'n moeilike tyd gaan. Here, elke persoon wat hulle werk verloor het, wat sit met stres, Here, wat sit met kinders. Elke persoon wat deur 'n moeilike tyd gaan, mense wat angstig is oor hierdie. Ek bid vir ons senior burgers in ons land. Here, hierdie affekteer elke liewe een van ons en
ek bid vandag, Here, mag ons net weer kalm raak, mag ons net weer terugkom en by u voete kom sit en sê, weet jy wat, om oor hierdie goed te stres, om angstig te wees, maak geen verskil nie. Al weer verskil maak, is ons Here Jesus Christus. Here, dankie dat ons dit kan bid en dankie dat ons vandag verklaar dat hierdie land van ons een geseënde land is, in Jesus naam. Amen. Ek hoop jy is reg vir die diens, jy is welkom om te staan en dan loof en prys ons Here se naam lekker saam. Daar waar jy is by die huis, sing lekker saam, moenie worry oor die bier en julle, maak nie saak nie. Geniet dit. Sal buig, elke tong sal bely dat U is ons God. En Here, all I need is You. Al wat ons in ons lewe nodig het, is U, Here. So all I need is You. Is
of heaven, let it rain, let it rain. Open the floodgates of heaven, let it rain. Here, dit is ons gebed vanochtend, laat het reën, Here. Laat die seën en die guns in ons levens reën, Here. Here, ons kom voor U vanochtend en sê, Here, ons is afhankelijk van U goedheid, Here. Here, dankie dat ons wel vanochtend kan sê, ons is afhankelijk van U goedheid. Let it rain, let it rain, let it rain. Dankie, Here, en ons bid het in U naam alleen. Amen. Goeiemôre en baie welkom van my kant af. Het is lekker om nog steeds te kan saam aanbid, selfs al is ons ver uit mekaar uit. Nou, vanoggend is natuurlijk die viering en die gedeelte wat ons vier, die feit dat die Heilige Gees uitgestort is op Pinksterdag. En vandag het ek die voorreg om saam met jou een bietjie te gesels oor dit. Nou, net as 'n agtergrond van Pinkster, natuurlijk is dit die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2, het gebeur op die feest van weke, Shavuot, die tyd wanneer die Israeliete of die Jode, hulle moes 'n pelgrimsreis gemaak het na hierdie feest toe. Dit was een van die belangrike feeste, die feest van weke in Israel. So natuurlijk sien ons dat die klomp Jode van reg oor die wêreld het by mekaar gekom, en hulle is natuurlijk uit verskillende areas van die Ryk, van die Romeinse Ryk, en hulle het ander tale gepraat ensovoorts. En dan kom hulle by mekaar en die uitstorting van die Heilige Gees gebeur, en die disippels wat by mekaar is, gaan uit en hulle begin te praat die heerlikheid van God, die goeie nuus van Jesus, in alle verskillende tale, sodat mense dit verstaan. Nou, een van die goed wat in Handelinge 2 gebeur, ons sal het nou lees, is dat mense vra dan, wat is dit? Wat gebeur hier? En ek wil by dit vaststaan vandag. Ek wil vir 'n oomblik rondom dit gesels. Wat is dit? Wat is die Heilige Gees? Nou, die Heilige Gees is natuurlijk die Gees van God, en natuurlijk is dit ver bo wat ons kan verstaan of wat ons kan dink. So baie keer wanneer so iets gebeur in die Bybel, dan sien ons God gebruik beeldspraak. Dit is soos iets of soos iets anders. Ons sien hoe Jesus dit byvoorbeeld met die koninkryk gedoen het, in sy gelykenis, en dan sê die koninkryk van God is soos. En dan die volgende gelykenis weer, die koninkryk van God is soos. Dit is soos om na 'n diamant te kyk, en jy sien hom van een vlak af, en jy sien 'n sekere kleur en 'n sekere facet, en dan draai ek om en ek kyk van 'n ander kant, en ek sien weer 'n ander facet. Nou net so word die Heilige Gees ook beskryf in die woord, soos 'n klomp goed. Nou, hoe gaan ek dit vir jou verduidelik? As ek en jy na 'n plek toe moet gaan, byvoorbeeld, jy gaan na 'n eiland toe, en jy is by 'n plek waar daar nuwe inboorlinge is, en daar is sekere goed wat hulle net nie van weet nie. Nou wil jy hulle leer oor iets. Kom ons sê byvoorbeeld, lekker chocolate koek. Jy wil vir hulle verduidelik, 'n lekker chocolate koek met karamel binnenkant, en icing bo op, en kersies, en nou moet jy vir hulle verduidelik, hoe proe dit? Hoe doen jy dit? Nou sê vir hulle, ok, hierdie chocolate koek is soet, dan vraag hulle maar proe soos jening. Nee, nie heeltemal nie, want jening is 'n vloeistof, en die soet is bietjie anders, dat is 'n bietjie bitter ook in, maar ok, is dit soos alwynsap? Nee, dit is nie so bitter nie. Nou, hoe proe dit? Sien, om vir iemand te verduidelik is moeilik, so jy moet sê, dit is soos iets of soos iets anders. Nog een is, ek in tyd moet teruggaan byvoorbeeld, en ek gaan byvoorbeeld na Jesus' tyd toe, en daar wil ek nou vir mense verduidelik, hoe klink dit as 'n klomp renmotors by jou verby jaag, met 'n klomp 14 motors, en dit is 'n geraas. Jy kan nie verduidelik nie, dit klink soos 'n ontploffing. Wat is 'n ontploffing? Sien, hoe verduidelik jy hierdie goed? Nou kyk ons byvoorbeeld, Paulus praat oor dit, hy sê in 1 Korintiërs 2 vers 14, hoe ons na geestelike goed moet kyk, en hoe mense baie keer dit nie verstaan nie. Hy sê vir ons, iemand wat net op 'n menslike vlak bly dink, en net glo wat mense kan verklaar, sal nie 'n woord van God se geestelike boodskap wil aanvaar nie. Dit sal vir hom nie sin maak nie, en hy sal nie kan verstaan hoe op aarde dit moontlik kan wees nie. Die fout lê by hom, en nie by die dinge wat hy nie kan verstaan nie. Hy is die een wie sy oë heeltemal toe is vir die geestelike dinge. Nou hoor hier, net die Heilige Gees kan hierdie dinge vir 'n mens duidelik maak.
En sien, jy kan op haar eiland staan en die chocoladekoek begin verduidelik, en kan die mense sê, ag man, jy is mal, daar bestaan nie so ding soos chocoladekoek nie. Sê vir nie, daar is, jylle het dit nog net nie beleef nie. En dis die uitnodiging vandag. Ek wil een paar facette, wil ek graag praat oor die Heilige Gees, en ek hoop dat een van hierdie, of dalk baie van dit, gaan met jou hart resoneer. En dat jy sê, maar ek het nog nie die Gees van die Here uit die hoek uit gesien nie. Dalk weet jy baie van hierdie goed, maar het ons net weer herinner word oor dit, en sê, Here, ek raak weer honger vir dit, soos wanneer ek 'n chocoladekoek vir jou sal verduidelik. Nou, daar is 'n paar beskrywings, 'n hele paar, en ek wil fokus op 4 spesifieke beskrywings van die Heilige Gees. Nou, eerstens, die Heilige Gees word natuurlik beskryf as water. Ek vraag dat jy saam my lees, Johannes 7 vers 37, en dit is Jesus wat praat, hy sê, en op die laaste dag, die groot dag van die feest, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die gees, wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So natuurlik sien ons hier, Jesus praat van die Heilige Gees as water. Nou kom ons gaan kyk bietjie na water. Wat is die funksie van water? Natuurlik, water onderhou lewe. Niks kan lewe sonder water nie. Dis ook om selfs NASA en hierdie ouens, hulle soek planete waar daar water is, want sonder water kan ons nie bestaan nie. Ons weet natuurlik dat 70% van die mense lyf, 66 en 70% van die mense lyf, hang wat orgaan jy kyk, is water, bestaan uit water. Nou moet ons begin kyk na hierdie komponente van water. Eerstens, sonder water kan jy nie leef nie. Sonder die Gees, sonder die Heilige Gees, bly ek en jy dood. As die Gees van God nie binne in ons is nie, is ons dood. Dan sien ons natuurlik, as 60% van my lewe in die fisiese uit water verstaan, behoort my lewe in die Gees ook uit die water te wees en gedryf te word deur water. Dis ook om die woord sê, hulle wat deur die Gees van God gelei word, hulle is werklik kinders van God. En hierdie is 'n vraag wat ek en jy onsself dalk moet afvra. Watter gedeelte van ons lewe skryf ons toe of gee ons oor aan die Heilige Gees? 5%? 10%? Is dit wanneer ons by mekaar kom en ons sê, Heilige Gees, nou is ek beskikbaar, praat bietjie met my en dan stap ek weer uit. Of is my lewe 'n lewe wat gelei word deur die Heilige Gees? Is my lewe gesaturate, soos die Engelse woord sê, met die Gees van God? Net soos wat my fisiese lewe deur water gesaturate is. Nog een ding wat water doen, dit les jou dors. En hierdie is baie belangrik. Ek weet nie van julle nie, maar baie keer, mense kan baie goed drink. Ouens kan koeldranke drink en ouens kan selfs bier drink en al hierdie dinge. Maar ons weet dat die wetenskap ons leer, dat eintlik is dit die water wat ons liggaam nodig het, wat ons dors les. Al die ander goed wat suiker in het en al hierdie goed is baie keer lekker, maar dit les nie regtig jou dors nie. As jy gaan kyk na bier en alcohol, dit dehydreer jou weer. Jy het meer water nodig na dit. So wat is daar wat jou dors les? Waarna toe hardloop jy om jou dors te les? Wanneer jy dors raak en wanneer die druk kom en wanneer goeders van die lewe kom, hardloop jy na die Gees van God toe en sê, Jesus, soos wat U gesê het, strome van lewende water sal van binne af borrel. Les ek my dors uit daai water? Of gaan soek ek dit op ander plekke? So, dit les my dors. Dan wat water ook doen, dit maak skoon. Water was, dit maak skoon. Nou, net uit ons eie lewe, in hierdie tyd van lockdown, het ons in ons huis sommer sekere chores opgestel en gesê, elke ou het iets om te doen, en daar is 'n lys van goed, elke kind doen iets, ek doen iets, jy doen iets, en ons het sekere goed wat ons doen. Nou, een van my goed wat ek doen is was die potte. Nou sal jy weet, as jy al 'n pot in jou lewe gewas het, as daai pot 'n dag of twee gestaan het, en hy het hard geword, is dit moeilik om daai pot skoon te kry. Al die vog is onttrek, die goed het hard geword, dit sit vas. En nou is daar frustrasie, hoe kry ek hierdie goed los? Wat doen jy? Jy tap water in en jy laat dit week. Want die water maak dit weer sag. Wanneer water in kontak kom met dit, dan is dit moontlik om hierdie goed weer af te kry. En terwyl ek snaaks genoeg besig is om skorrelgoed te was, praat die Here met my. En sê, maar net so het jy die water van my Gees nodig. Daai goed wat jy mee sukkel, daai sondes en daai probleme. Dit het nodig om te week in water. Dat het kan loskom.
dat het kan zacht worden, dat hierdie goed kan uitwerken uit jou leven. Maar dan is daar iets anders wat gebeur. Als je die pot met water nou weer laat staan voor een lang tijd, dan raakt het vrot. Als jij dit voor 2-3 weken laat staan en jy sal van die water drink, gaan je verschrikkelijk ziek worden. So hier zien ons dat, dis nie net water wat die oplossing is nie, dis die vloei van water. As ek die water, as water nou soveel was soos wat ek kan heen, ek kan dit deur die pot laat loop vir 2, 3, 4 dae, sal dit 'n ongelooflike uitwerking heen. Dis hoekom Jesus sê, strome van water sal uit jou binneste vloei. Jy kan nie gaan stilstaan net en sê, oké, Heilige Gees, ek gee dit nou vir u en los my uit en ek gaan weer aan met my lewe nie. Nee, daar moet 'n vloei van water wees, want soos die water kom, maak dit los, maak dit skoon en dit is 'n reiniging van my binneste, hierdie vloei van water. So pas op vir staande water. Pas op van, ja, ek het met die Gees van die Here gepraat en ek het die Here verhouding in my lewe gehad, maar 4, 5 jaar terug kan ek vir jou getuienisse vertel. Wat van vandag? Wat van gister? Wat van nou? Is jy so ingestel op die water, dat jy sê, dit borrel uit my binneste? Ok, so ons is klaar met water, kom ons stap aan. Nog 'n interessante een is, wyn. Hoe die Gees van die Here met wyn vergelyk word. Nou ons het met Paasfees, het ons gepraat oor wyn, en ek wil dit bietjie verder vat. Nou wyn, daar is 2 komponente in die Bybel. Wyn word eerstens gebruik, baie keer met die wraak van God, wanneer dit op oordeel wys, so dit is soos die beker van die wraak van God. Maar dan 'n ander komponent van wyn is seën. Wanneer mense geseën is, is daar wyn. Dis hoekom ons ook wyn by die nagmaal gebruik. Dit is die seën van die bloed van Jesus. Dit is die dis daai wyn wat as 'n seën uitgedra word. Nou lees saam met my in Handelinge 2 vers 12. Ek gaan nou spring sommer wat ek heel in die begin van gepraat het. Ons hanteer hierso natuurlik die uitstorting van die Heilige Gees, hoe die mense beleef het en wat Petrus gesê het. En hulle was allemaal verbaas en radeloos en die een sê vir die ander, wat kan dit toch wees? Toe hulle nou hoor, die ouens praat so in snaakse taal en hulle sien hierdie werkinge van die Gees. Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soetwyn. So dadelijk sien ons hier wat gebeur het, is hoe hulle die mense gesien het, het hulle vergelyk met wyn, met soetwyn. Maar Petrus het opgestaan met die 11 en sy stem verhef en hulle toegespreek, Joodse manne en allemaal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is toch nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die 3de uur in die môre. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en julle jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom. Ek wil net gou daar stop, net as 'n sylyn. As ons hier kyk na die werking van die Heilige Gees, is daar niemand wat moet voel, hy is uitgesluit nie. Niemand wat voel, hy is te jonk. Niemand wat moet voel, hy is te oud. Niemand wat moet voel, sy tyd is verby nie. Elkeen het 'n werking, wat die Heilige Gees in hom wil doen, en waar die Gees van die Here hom wil gebruik. Maak nie saak op watter stadium jy in jou lewe is, of watter ouderdom nie. Die Gees van God wil jou ook gebruik. Kom ons gaan aan. En ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dag van my gees uitstort en hulle sal profeteer. Nou hier sien ons, dadelijk toe die mense hulle sien, toe sê hulle, maar dit lyk vir my soos wyn, wat hier aangaan. So dit beteken dat, daar is 'n paar komponente wat ons moet kyk wat gebeur met wyn. Nou net, ek wil net een veronderstelling net gou vinnig vir jou gee en sê, kom ons net duidelikheid kry oor iets. Efesiërs 5 vers 18 sê vir ons, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees vervul. Ok, so moenie dronk word van wyn nie, word met die gees vervul. Nou wat is die komponente van wyn, van as 'n ou te veel wyn drink? Nou eerstens, ons weet natuurlik dat mense verloor hulle inhibisies. Ouens sê die regte ek kom uit wanneer daar 'n paar kappe agter die blad is. En is amper asof mense dan nie omgee nie. Dis hierdie inhibisies verloor en ek gee nie om 'n voel van myself te maak nie en al hierdie dinge gebeur. Nou natuurlik, as ons nou kyk na die lelike deel uit dit uithaal, maar ons vat dit na die gees toe, is dit spesifiek ook wat met my en jou moet gebeur voor God. Wanneer ek die gees van die Here beleef, is dit 'n tyd wanneer ek my inhibisies verloor. Wanneer ek voor God gaan staan, net soos wat ek is, wat ek nie 'n masker voor God opsit nie, wat ek nie probeer oulik wees nie, maar ek ervaar sy liefde en sy teenwoordigheid, en ek besef, hy het my lief net soos ek is. Ek kan al my inhibisies laat vaar. Ek kan voor God kom, en ek weet, hy het my lief.
Hij het mij so lief dat hij mij niet net wil los waar ek is, maar dat hij mij wil veranderen, dat ik meer en meer soos hij lyk. Maar ik hoef niet skaam te wees, want Jesus het klaar die prijs betaald. Hij het die skaamte gevat, zodat so ik en jij kan vrystaan voor hom. Ik kan mijn inhibities verloor voor God. En dan natuurlijk, hoef ik mijn skaamte kan ik ook verloor voor mensen. Paulus het gezegd: ik skaam mij niet voor die evangelie van Christus niet. Want het is redding voor allemaal wat het hoor. So wanneer ik op die plek kom, stap ik niet naar een plek toe van losbandigheid nie, wat rechte wijn doen nie. Maar wanneer ik in die geest staan, verloor ik mijn inhibities in die sens van, dit gaat niet meer oor mij nie. Ek is niet skaam voor God nie. Ek kan wees wie God mij gemaakt het om te wees. So dis die eerste ding. Die tweede ding wat wijn doen, is mense sê hulle vergeet hulle sorge. Wanneer hulle genoeg achter die blad het, dan vergeet jy van jou probleme. En dis hoekom mense gryp na drank. Selfs in hierdie tyd van wat ons nou in 'n lockdown is, en waar mense in spanning in gaan, maak mense planne om drank te kry. En dit is eintlik verskriklik hartseer, dat ons op die plek is, dat ek moet gaan soek na iets om my sorge te vergeet. Weet jy wat is die hartseer? Morgenoggend staan jy op, ouens wat dit ook al beleef het, jy staan op met 'n kopseer, en jou probleme is nog steeds daar, jou hartseer is nog steeds daar, jou stress is nog steeds daar, jy het net vir 'n kort tydjie, het jy hierdie goed verloor, of het jy vergeet van jou sorge. Maar hier is iets ongelooflik, wanneer ek en jy vervul word met die Heilige Gees, wanneer ons ons lewe oorgee aan Christus, en die Gees van die Here is my stroom van lewe, dan het dit daai selfe effek wat wyn het, van dat ek my spanning verloor, dat ek kan vergeet van my sorge, en dit is nie net vir 'n uur of twee nie, dat ek in 'n plek kan instap, wat ek weet, God sorg vir my. Wat ek kan teruggaan na die beloftes die wat Jesus gegee het, en gesê het, moenie kommer oor die dag van môre nie, ek sorg vir jou, ek is jou God. En daai selfe komponent van wyn, is nie net 'n kortstondige ding van aardse wyn nie, maar is hierdie wyn van die Gees binne in my, wat sê, ek is hier, ek los jou nie. Dan natuurlik, die volgende ene, is wyn maak jou gelukkig. Nou, natuurlijk aardse wyn, weer eens, as mense hulle inhibisies verloor, en hulle is gelukkig, en hulle monde raak los, en al hierdie goeders, leid het na losbandigheid, en hulle lyk gelukkig vir 'n kort tydjie. Maar die volgende oggend, wanneer 'n kopseer kom, is ek nie meer so gelukkig nie. En hier is die ongelooflike ding van die wyn van die Gees. Dat die woord leer vir ons daar so in Romeine 14:17. Hy sê, want die koninkryk van God is geregtigheid, vrede en vreugde in die Heilige Gees. En hier is 'n type vreugde die wêreld nie van jou kan steel nie. Of dit soms sleg gaan, of dit goed gaan, dit is nie iets wat beïnvloed word deur hoe ek voel nie. Dit is 'n inherente vreugde dat ek weet my lewe behoort aan Christus. My toekoms is in hom. Die ewigheid is vasgemaak in Jesus. So hier's 'n vreugde wat Christus en sy Gees vir my en vir jou bring. Nou Jesus het natuurlijk ook in Matteus 9:17 het hy die volgende gesê, een mens gooi ook nie nieuwe wijn in ou leersakke nie, anders barst die sakke en die wijn loop uit en die sakke vergaan, maar een mens gooi nieuwe wijn in nieuwe sakke en al twee bly behouwe. So hier praat hy weer van wijn. Nou ek weet, hier is natuurlijk een context wat Jesus praat oor die ou manier van na die wet kyk en die nieuwe lewe in Christus, en wat Jesus kom doen het, die nieuwe evangelie van sy redding en van genade enzovoorts. Maar terwyl ek hierdie skrif lees en net dink oor hierdie context, besef ek dat daar is een ding wat met nieuwe wyn gebeur. Nieuwe wyn gis. Nieuwe wyn sit uit. En dis hoekom Jesus gesê het, jy kan nie nieuwe wyn in ou sakke gooi nie, want die ou wynsakke het klaar hard geword. En sodra dit dan gis, dan barst dit oop. Dan moet nieuwe sakke kom. En terwyl ek hieroor praat, besef ek die Gees van die Here sê eintlik vir ons, dis tyd dat ons moet weer week in sy Gees, dat ons sag raak, dat ons lewe in ons geestelike sakke, dat het sag raak, dat wanneer hy hierdie wyn gee van sy teenwoordigheid en van sy Gees, en dit sit uit, dat ek en jy kan uitsit saam met die Gees van God, dat ek en jy kan gestrek word in ons Gees, gestrek word in ons denke, en vooral in hierdie tyd wanneer ons in lockdown is, en ons sien mense sê, die wêreld gaan nooit weer dieselfde wees, die goed gaan verander, moet ek en jy op 'n plek kom, wat ons wagtend is op die Gees van God, en sê, Heilige Gees, dankie dat u die een is, wat nie
onverwachts betrap word met hierdie saak nie. U is reeds in my more. Kom strek my gees, dat ek nie negatief raak en opgee en sê, dis als te vergeefs, alles is nou op een einde, ek weet nie wat gaan morgen gebeur nie, dat ek wil net opgee in hierdie tyd nie, nee, dat ek sê, gees van God, kom strek my gees, kom bring verandering, kom bring nieuwe denken, kom bring nieuwe plannen, kom strek my gedagtes, gees van God, soos dat ek op u wacht, dat u nieuwe plannen bring, en dat ons afwachtend is vir iets niets. Het is tyd dat ons as kerk, hoor hier is die profetiese woord, dat ons afwachtend is vir iets niets, en dat die Here vir ons gaan nieuwe openbaring, en nieuwe gedagtes, en nieuwe plannen gee, en dat ons hier gaan uitstap op die ouwe end, beter, want Godse plannen is vir my en vir jou goed. Nou, dan is daar natuurlijk nog twee, ek haas my, daar is nog twee kies wat ek gou na wil kyk. Die volgende een is natuurlijk olie. Nou, dit is een universele beeld wat ons het natuurlijk van die Heilige Gees. Wat het gebeur met olie? Natuurlijk is konings gesalf met olie. Profete is gesalf met olie. Priesters is gesalf met olie. Dit is een teken van die teenwoordigheid van die Gees van God. En dit is een teken dat ek, die mooie Engelse woord is, equip word vir my dienswerk. Ek word voorbereid en ek word effectief gemaakt. Ons kyk na Dawid bijvoorbeeld, waar hy gesalf is as koning, selfs lang voor hy fisies koning geword het, is hy gesalf as koning, hy is voorbereid vir dit. Nou gaan gou vinnig deur dit hardloop. Olie. Ek wil die voorbeeld gebruik, waar ons olie baie gebruik natuurlijk, is in die machine van een motor, in die pleintaal, in een engine, waar jy olie gebruik. Nou wat maak olie? Eerstens, olie maak effectief. Olie maak dat iets glad kan loop. As ek olie op iets gooi en ek gly iets oor het, dan is het glad. Dit is effectief. Dit is sonder effort. Baie keer voel ons in ons geestelike lewe, dit is moeilik. Goed is moeilik om te doen, is moeilik om iets gedoen te kry. En as ek dan oorgee in die gees van die Here en ek word vervul met die gees van God, dan raak dit makkelijk. Dit is asof dit net vloei vanself. Tweede ding wat olie doen is dit stop wrijving. Nou natuurlijk as jy iets weet van die machine, daar is een piston wat beweeg binnen in engine blok en as daar nie olie is wat hierdie wrijving stop nie, dan slaan hy vast, want hy word so warm, dat hy seize op, hy pak op. Olie maak dat daar nie wrijving is nie. Nou hier is nog een effect van olie, van die gees van God, is dat hy stop wrijving. Vooral in tye van spanning gaan mense makkelijk in wrijving in jou huwelik, in verhoudings, met jou kinders, en met al hierdie goed, en as dinge in stress te veel raak, voel ek hierdie wrijving. En dan is het tyd om weer te gaan sit en sê, Heilige Gees, ek wil net vol word van u, ek wil hê dat u my gedagtes moet kom vul, dat u my gees net kom beweeg, en dat daar die wrijving uitgeskakel word. In elke area van jou leven, dalk in jou huwelik, is het tyd om saam met jou man of jou vrou weer te gaan sit en sê, Gees van God, daar waar wrijving is, vergewe ons. Heilige Gees, kom en kom bring net weer die olie, wat net weer kom die wrijving staak, in verhoudings en in al hierdie goed, dat ons het oorgee aan die Gees van God. Sê, Gees van God, kom vul ons, ons is afwachtend vir dit. Natuurlijk dan olie, en dit gaan oorstap na die volgende punt, olie, as hierdie olie warm gemaakt word, vat hy vlam. En ek weet nie wie van julle het al natuurlijk kos gemaakt, en jy sit olie in die pot en jy vergeet daarvan, en skielik raak hy olie te warm, en hy ontplof, en dis net vlamme waar jy kyk. Dit is een gemors. Daai olie vat net oor, en om het geblis te kry, is een story, en jy hardloop uit met die pot na buiten, want dis rook, en daar is ons net hierdie vlamme wat gebeur. En dit stap my oor na die volgende punt, van die Heilige Gees, vuur. Die teken van die Heilige Gees, ons sien het in Handelinge 2, waar die vuur soos tonge op hulle koppe kom staan het, en hulle gesien het hoe dit brand. Hoekom vuur? Eerstens, vuur weet ons, maak skoon. Vuur ontsmet. As jy een naald het en jy moet werk aan iets, dan sit jy dit in vuur en dit maak alle kieme dood. Wanneer ek en jy oorgee in die Gees van die Here, dan ontsmet dit ons lewe. Wanneer die vuur van die Heilige Gees kom en ek kry belewenis van God, dan maak dit skoon, dit ontsmet, dit roep my na heiligmaking toe, dit roep my na een plek toe waar ek sê, Here, maar ek soek meer van u, ek wil die drek van hierdie wereld, ek wil die gemors van hierdie wereld, wil ek afstand van doen en ek wil oorgee aan u. Tweedens, wat vuur doen, as hy begin brand, brand hy skoon. Weet jy wie van julle het al een veldbrand gesien nie? Ons het op een plaas geblei op een tyd en dan hier in Augustus, September tyd, as daar vlamme kom en daar plaas slaan aan die brand, en daar is nie voorbrande gewees, die begin daar vlamme te hardloop, en jy kan dit nie stop nie. En dit is
pikzwart waar het was. Dit brandt alles uit. En ik denk hier is het type van die Heilige Geest waar hij ook goed komt uitbrand uit ons leven. Zekere zondes en gemors en dingen komt uitbrand uit ons leven. Wanneer ik oorgee aan God. Maar als iets ongelooflijk, dit komt brand niet net en vernietig niet. Als jij naar die veld kijkt, niet lang daarna nie, begin die groen gras uitstoot. En het is interessant hoe die wetenschap en die biologie ons leert dat als we gaan kijken naar die natuur, dat de brand is betekent keer goed, want het brandt al die dooie goed en al die oude goed brandt het uit. En daar komt nieuwe leven. En dit sprong ze me vinnig uit en het groeit dan vinnig. Want het woord ligt in die beer die die gemors van die verleden niet. Die geest van die Heere kom in jou geest en hy kom brand al die goed van die verleden weg, dat ek en jy nie hoef herinner te word aan al die problemen, al my fouten en al die goed nie. En hy brand het weg en ek en jy kan voor God staan met een skoon gewete en sê dankie Heere dat U in my is en dat daar nieuwe groei, nieuwe leven binnen in ons kom. Dan natuurlijk wat vuur kom doen is vuur kom maak warm. Vooral in hierdie wintertijd as jy kachel het, en jy sit die kachel en jy gaan sit na waar hy kachel, hy vuur maak warm. In hierdie tye wat ons ingaan, sien ons baie mense in die lewe, belewe dit as koud. Connie, wat een van ons aanbiddingsleiers is, hy sê Maya ook, ouwens, is koud daar buite, is koud. Dis koud daar buite. Somtijds voel ons, yes, hierdie koue is erg, en die slechte nies is erg, maar wanneer ek weer by die Here se voete kom sit en sy gees ervaar en ek begin fokus op die Here en ek begin om aanbid en ek ervaar die gees van God, hierdie vuur, die salving van sy gees, is daar iets hier binnenkant wat in my begin brand. Daar is een hitte wat begin brand. Daar is een hitte wat begin beweeg. En natuurlijk hierdie hitte, een ding wat ek van vuur geleer het, vooral as jy na veldbrande en goed kyk, is vuur maak sy eie wind. Weet jy, as jy sal onthou, so tydjie terug in Australië, wat hulle hier ongelooflike brande gehad het vir so lang. Hulle sê die probleem is, jy kan nie daar goed geblus kry nie, want soos wat die vuur beweeg, maak hy sy eie thermo wind. Hy maak 'n wind wat homself begin aanjaag, en dis soos 'n stoomroller wat net hardloop. Die wind van die teenwoordigheid van God, hierdie wind wat beweeg, wat my in jou leven affekteer, en wat 'n verskil begin maak in ons leven. Wanneer hier die vuur begin brand, begin het ander mense aansteek. Begin ek met goeie nuus mense aansteek. Ek begin met die salving van Godse teenwoordigheid. Begin al goed beweeg. Ons die tyd om nou te praat noodwendig oor al die gawes en die vrug van die gees en die gawes. Ons het al baie daaroor gepraat. Maar wanneer hierdie goed begin opereer in my lewe en het mense se lewens impak, steek dit vuur aan ook by hulle. En begin soos 'n veldbrand weghardloop. En dan natuurlijk, ek gaan nie lank op het stil staan nie, die dynamiek, die dynamische gedeelte van die vuur. Ek het 2 weke terug daaroor gepraat, oor dat die praat oor die Heilige Gees gaan oor die dynamische kracht, die dynamische kracht, die ontploffingskracht. Die kracht wat my net meer dynamisch maak. Dit is soos wanneer ek op 'n fiets ry, en ek kan so vinnig op 'n fiets ry as wat ek wil, maar as ek 'n engine op die fiets sit, en ek sê vir hom, ek sit die engine aan die gang, is daar geen ou op 'n fiets wat my gaan vang nie. Want die dynamische kracht van hierdie machine, die ontploffing wat binnen hom gebeur, is net te groot. En dis wat God in my en jou lewe soek, dat hy sê, hy soek die vuur. Nou hier is die aspekte van die Heilige Gees, wat ek vanoggend wil aanraak, daar is nog baie, maar ek gaan hierby stop. Nou, as ek hierna kyk, klink dit baie konkreet. Dis vuur en dis olie en dis wind en dis water. Maar Jesus kom en hy kom maak die Heilige Gees 'n persoon. Hy kom maak dit naby. Lees saam met my hierdie, Johannes 16 vers 7, waar Jesus sê, maar ek sê julle die waarheid, dis vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Hy woordkie trooster, weet ons natuurlijk, is die parakletos. En as ek dit gaan vat in die oorspronkelijke taal, dan beteken het 'n paar goed. Eerstens, trooster beteken helper. Dit is nie 'n apathiese, abstracte beweging of kracht nie. Nee, hier is 'n persoon, 'n trooster. 'n Trooster is iemand wat nabij kom en wanneer ek huil en ek voel hartseer, arms om my kom sit en sê, dis okay, ek is hier. Trooster is nabij. Helper is iemand wat, as ek sukkel en ek voel mank en iets is verkeerd, ek het geval, ek het seer gekry, kom een helper en hy help my en hy tel my op. Maar hier is een baie meer dynamische deel nog. Nie net een trooster en een helper nie, maar een advokaat beteken hy woord. Hierdie advokaat beteken is, dis met kracht, dis met autoriteit, dit staan saam met my, dit is iets wat by my is, iemand wat by my is, wat my nie los nie. En wat so mooi is, dat Jesus sê, kom in my woning maak, hy is hier.
Hij gaat niet weg en komt terug. Hij zegt: ik kom woon in jou dier mijn geest. Hij komt woon bij mij, binnen mij. Nou, ik wil hiermee afsluiten. Met al hierdie wil ik teruggaan naar die schrift toe wat Paulus heel aan die begin gesê het in 1 Korintiërs 2, wat hij zei. Het is moeilijk om voor iemand te verduidelijken wat niet die geest verstaan nie. Hoe verduidelik ik dit? Dit is hy chocolate koek. Ek kan vir jou aspekte wys. Ek kan vir jou wys hy soos wyn, hy soos water, hy soos olie, hy soos vuur, hy soos 'n advokaat. Maar die enigste manier is om dit te beleef, is om hy chocolate koek te vat en te eet. Als een skrif van sê in Psalm 34 vers 8, en ek gaan dit in Engels lees, want het sê dit so mooi, sê, O taste and see that the Lord is good. En het is so mooi dat die woord van die Here hierdie twee sintuie gebruik. Hy sê, taste, proe. En wanneer ek iets proe, wanneer ek een chocolate koek vat en ek eet hom, en ek proe, ek sê, ah, nou sien ek. Wanneer ek het proe, sien ek. En dis wat die Here vir my en jou vra. Hy sê, weet jy, baie keer die geestelike goeders voel vir jou soos dwaasheid, want jy verstaan het nie, maar wanneer jy oorgee en sê, Heilige Gees, ek wil oorgee, kom wys my, kom vul my met u, en jy proe dit, sê, oh, nou sien ek. En dis asof jou geestes oopgaan, en jy word gevlad met die teenwoordigheid van God. En ouens, hierdie is iets wat ek en jy voor moet honger en voor moet dors. Onthou, ons het al hieroor gepraat, Jesus het toe hy met die hemelvaart het hy gegaan en gesê, gaan wag vir krag. Gaan wag in die oppersaal toe die Heilige Gees oor julle kom. Hulle was klaar gered. Hulle was sy kinders. Hy was by hulle, maar hy het vir hulle gesê, gaan wag vir krag. Waar staan jy vandag? Dalk is jy by plek wat jy sê, ek het Jesus al aangeneem. En dan sê hy, ek kom woon in jou, deur my gees. Dis die deposito toe. Die bewys van dat ek en jy hemel toe gaan, sy gees is in ons. Maar dan sê hy, daar's nog iets. Wanneer ek en jy op hy plek kom van oorgee, wat ons sê, Here, ek wil nie, jy moet 10% of 5% van my leven wees nie, ek wil, jy moet Here van my leven wees. Heilige Gees, ek kom gee jy toestemming, kom vat oor. Soos op die Handelinge 2, die dag van die uitstorting van die gees van God, kom vat oor, kom vat my leven oor, kom vul my, kom oorvloei my. Wanneer jy die toestemming vir die Heilige Gees gee, dan kom vat hy oor. Dan kom werk hy en hy kom word hierdie dynamiese krag wat hierdie vuur, hierdie water, hierdie olie, wat hierdie beweging binnen in jou is. Ek wil net vir jou net ietsie vinnig verduidelik voor ek afsluit. Mense sê baie keer, maar is uitgestort by Handelinge 2 en nou is die Gees van God maar net hier. Ons sien wel dat het verder weer uitgestort is. By Cornelius sy huishouding waar hulle gaan preek het, is het uitgestort. Die vuur van die Here is oor hulle uitgestort. En ons sien weer op 'n ander keer wanneer die disippels by mekaar was en weer gebid het, hoe hulle sê ons is weer vervul en hervul met die krag van God en het met boldness uitgegaan. Sien, hierdie is 'n uitstorting wat dis vir jou die individu. Dit was nie net daai een keer en nou is die gees van die Here maar net hierdie. Nee, hy sê, jy wat honger, jy wat dors na dit, as jy dit soek, sal ek kom en ek sal jou kom vul met my krag en met my teenwoordigheid, sodat jy effektief kan wees, sodat jy hierdie belewenis het, hierdie vuur binnen in jou, om uit te gaan en 'n verskil te maak. Ek weet, ons is nou in 'n tyd van lockdown. Ons is in 'n tyd dat iemand kan nie nou sy hande op jou lê en vir jou bid en sê, ontvang die Heilige Gees nie. Maar ek het soveel getuienisse wat ons gehoor het oor die laaste tyd, van mense wat net gesê het, op hulle eie gegaan het in hulle binnenkamer, en gesê het, Jesus, as hierdie van u af is, Heilige Gees, vul my, ek soek daarvoor. Ek onthou my eie vrou, ek het daar al voorheen as 'n getuienis gebruik, maar sy wat self in uit 'n godsdienstige area gekom het, waar die Heilige Gees nie op gefokus was nie, want toe sy in haar kamer gaan sit en sê, Here, ek het nodig dat u my kom vul, toe sy 20 jaar oud was, sê die Here, kom vul my met die gees, en hoe die Here haar omdop, en vul met sy gees, en hoe sy nuwe taal begin praat, en hoe sy net hom beleef, en niemand kan dit wegvat nie. Ek onthou toe ek 13 jaar oud was op 'n kamp, een dag gesê het, Jesus, ek soek dit, en iemand vir my kom bid, en ek ervaar net hierdie beweging van die krag van God, en nog nooit weer teruggekyk het nie. Niemand kan vir my sê, God is nie die waarheid nie, want sy gees getuig hier binnen in my. Ek sien hoe die gawes vloei. Ek sien hoe goed gebeur. Ek sien hoe die vuur en die water en hoe die olie begin opereer in my lewe. En niemand kan dan terugdraai nie. En ek dink dis tyd
dat zelfs daar waar jy nou is, en dalk hierdie week wat kom, dat ons tyd maak om te sê, Gees van God, kom hervul ons, dat dit soos 'n vuur, soos 'n veldbrand is, waar ons beweeg, dat hierdie olie afsmeer aan mense, dat hierdie vuur spring na mense, dat hierdie water wat uitborrel, mense kan kom drink van dit, en dat die teenwoordigheid van God in my en jou lewe opereer. Ek wil graag saam met jou bid, net daar waar jy sit, en kom ons maak hierdie ernstige gebed. Ek weet baie keer sit en kyk mense na die TV en jy, kyk maar vir die ou wat bid, maar ek wil vra daar waar jy sit, dat jy jou oor nou sluit, al sit jy saam met ander mense. Sluit jou oor terwyl hierdie gebed is, en maak dit jou hartsbegeerte. As jy die Gees van die Here wil gee, oorgee, sê Heilige Gees, kom vul my met alles van U. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag hierdie Pinksterdag kan herdenk, hoe dit wat hier meer as 2000 jaar terug begin het, maar Here, dat het nie opgehou het nie, dat die recht hierdie geskiedenis, mense vul met die heerlijkheid, vul met die teenwoordigheid. Here, dat ons het kon herdenk weer in die begin van hierdie eeuw, hoe daar weer een beweging van die Gees gekom het. En Here, selfs in hierdie tyd, waar mense baie keer dink, nee, maar die vijand het gewen, en kerke is nou toe, en nou kan ons nie by mekaar kom nie. Here, dat hierdie juist die tyd is, juist die Pinkstertyd, wat ons beleef, die krag van God weer uitgestort word, soos daai eerste keer, daar op Handelinge 2. Here, kom vul ons weer met die teenwoordigheid, kom reën binne in ons, kom doop ons met die volheid, met die krag, met die gawes. Here, kom raak ons aan, dat ons hierdie dynamiese ervaring beleef, van die vreugde, van die vuur, van die teenwoordigheid, en Here, oral waar ons beweeg, dat mense sal sien, iets anders het gebeur, jou lewe is omgedop, wat het jy, want ek soek dit ook, Here, dat ons sal sien, hoe U ons net meer dynamies maak, meer hoop gee, meer vrede gee, meer vreugde gee, so dat ons kan uitgaan, en hoop wees, vir 'n verlore gaande wêreld. Dankie Here, ons gee onsself oor aan U, Heilige Gees, kom doen dit, hier binne in ons, kom vul ons, en oorvloei ons, met U heerlikheid, en met U teenwoordigheid. Dankie vir alles wie U is, Heilige Gees, ons verwelkom U. Hierdie week wat voorlee, wil ons uitkoop en tyd maak en sê, Gees van God, kom vul ons meer en meer en meer, soos ons tyd spandeer saam met U. Kom reën in ons harte en in ons lewens in. In Jesus naam. Ek gaan, terwyl jy daar sit, hou jou oë gesluit, ek gaan vra die aanbiddingsspan, hulle gaan vir ons 'n liedjie sing en net sê, let it rain, en hou jou oë gesluit en fokus op die Here, begin met hom praat, begin vir hom dankie sê, dankie Heilige Gees, dat hy hier is, en dat hy in en deur my lewe werk. Kom ons aanbid hom saam, deur hierdie lied.
Wat zei, ik geloof jy die dienst vandaag saam met ons geniet. Maak zeker om te deel op een van onze sociale platforms. Als jij hierdie speciale dienst met iemand anders wil deel. En moet nie ver weg gaan nie, kry die jongsman so lang nader, net hierna, maak ons reg vir Kidias. Maak zeker die skakel dierie week in bij ons dagelijkse oordenkings en ook al ons ander actualiteitsprogramme, huweliksprogramme en sovoort, wat aan die gang is op ons verskeie sociale platforms. Ons is bezig in hierdie tyd en jy wil het nie mis nie. As jy nog nie ons app gedownload het nie, die Lewe Met Ritme app, maak zeker die download om alles wat jy aangaan en wat jy wil weet, wat die toekomst van ons inhou, alles is beskikbaar op ons app. Van my kant af, ek hoop jy het 'n wonderlike Sondag verder. Sien vir jou weer, tot ziens. Hallo maats, welkom aan allemaal wat kyk. Ons wil net vir julle hallo sê en dankie dat ons vandag in julle huis kan kom kuier vir julle. So, wie verjaar, wie dalk verjaar hierdie week of gaan nog hierdie week verjaar? Baie geluk met julle verjaarsdag en ek glo en vertrou dat julle 'n wonderlike jaar gaan hê. Baie geluk aan elke wie een van julle. Ek hoop dat julle 'n amazing dag sal hê. Maar Riet, voordat ons begin, hè? Okay. Ek het laas week mos geleer hoe om te bid. Ja, jy het. So, kan ek vir ons asseblief bid vandag? Asseblief, bid gou vir ons. Almal maak gou toe julle oë. Liewe Jesus, baie dankie vir die baie lekker dag wat jy aan ons gegee het. Baie dankie vir mama, papa, boetie, sissie, ouma, oupa en al die mense wat ons lief het. Asseblief help ons en vandag mag ons die boodskap vat en het in ons hartjies bere. Ons is baie lief vir jy, in Jesus naam, amen. Amen, baie dankie, dit was so mooi gebed. Maar onthou jy laas week het ons iets nuuts begin. Ons het ons die challenges vir die hele week gehad. Ja, het julle dit gedoen? Het julle julle challenges gedoen? Het jy dit gedoen, Ewen? Ja. Oké, nou maar hierdie week gaan ons nog challenges hê. So dit gaan anders wees as laas week sin. So kom ek sê gou vir julle wat ons als hierdie week gaan doen. Ons het nou hierdie week elke dag 'n challenge. As julle reg, kry gou 'n pen en papier en skryf julle gou-gou vir ons neer. Oké, so maandag gaan ons die verse van die dag leer. So wat jy gaan doen is, jy leer hom en jy maak jou eie moves en jy vra vir mama om dit sommer af te neem met haar foon en dan sit jy op ons Kidias Instagram en Facebook. Dis nou op maandag. Dinsdag is dansdag. So jy staan op met 'n lekker gevoel, sit jou musiek lekker klip hard aan en dans deur die huis. En laat sommer vat hom vir mama of vir papa aan die hand dat hulle saam met julle dans. Oké, okay, woensdag is, wat sê jy? Woensdag is, wat sê jy? So as jy getuienis het, of mama en papa te getuienis, neem het weer eens vir ons op julle fone op, en sit het op Instagram, of op ons Kidias blad. En donderdag is doendag. So dan maak jy of jou boetie, of jou sissie, of jou ma, of jou pa se bed op, of maak vir hulle koffie, so jy gaan ietsie doen vir iemand anderste wat lekker is. Vrydag is Funday. So nou gaan jy vandag 'n fort bou. Vat al julle kombers en kussings en bou 'n fort. Onthou om na die tyd weer mooi skoon te maak. Wat gaan ons Saterdag doen? Saterdag wil ek graag by julle hoor. As daar 'n lesie is of 'n Bybelstorie is wat julle graag wil hoor of wil bietjie meer van weet, laat weet my, dan gaan ek en Eben bietjie dit vir julle kom doen. OK, julle start met die challenges. Laat ek sien wat u sien. Laat ek staan waar u staan. My oë gerig op môre. My hoop in u verborge. U waarheid woorde rig my. U sing oor my. Ek is wie sê ek is. Nie meer dit wat verby is. Ek is 'n nuwe skepsel. Deur u nuut gemaak. Is die een wat oor my waak. Ek's vry gemaak.
my vrees in die verlede nie welkom in die hede. Elke donker stem maak jy stil, net die waarheid wat my vervul. Die waarheid woorde rig my, jy sing oor my. Ek is wie sê ek is, nie meer dit wat verby is. Ek is 'n nuwe skepsel, deur U nie gemaak. U is die een wat oor my waag. Ek is wie sê ek is, nie meer dit wat verby is. Ek is 'n nuwe skepsel, deur U nie gemaak. Wie's die een wat oor my waak? Ek's vrygemaak, ek's vrygemaak, ek's vrygemaak. Ek is my P-I-E-E-L, en dis wat ek vir my vertel, dat ek nooit ooit alleen is nie. Ek leer hoe J-J-S-I-S afgekom het net vir ons, beste vriend wat ons ooit sal hê. Hy weet als wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vraag, dis wat ek vir my vertel, dat ek nooit ooit alleen is nie. Ek het hoe J-J-S-I-S afgekom het net vir ons, beste vriend wat ons ooit sal hê. Hy weet als wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vraag, gee jy hy as jy soek. Klop, sal hy die deure maak. As jy vra, gee hy as jy soek. Is hy as jy klop, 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 sal hy die deure maak. Hy weet als wat ek nodig het, so dit moet jy onthou. Kom nou, as jy vra, gee hy as jy soek. Is hy as jy klop, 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 sal hy die deur maak. As jy vraag, gee hy as jy soek. Is hy as jy klop, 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 sal hy die deur maak. Het jy lekker gedans? Oh, dit was baie lekker. Ek skoon moe gedans. En ek voel sommer net sommer lekker beter en lus vir die dag. Ja. En jy? Ja, ja, ek dink vandag gaan 'n amazing dag wees.
Dit gaan 'n amazing dag wees. Maar ek gaan jy eers gou iets baie amazings vertel. Ja? Weet jy, daar bestaan regtig 'n superhero. Soos Superman en Spider-Man en Batman. Nee. Ek weet wie dit is. Wie? Dit is Hulk. Hy is groter en sterker. En het jy geweet dat wanneer hy kwaad raak, dan word hy groen en dan word hy groot en hy word... Okay, Eben, dit is nie die Hulk nie. Dit is iemand nog groter. Nee, nou vraag jy my vas. Ek weet nie wie dit is nie. Weet julle dalk wie is hierdie superhero? Okay, ek gaan vir julle sê. Dit is God die Vader. Hy is groter en sterker as enigiets in die hele wye wêreld. En die Bybel leer ons dat hy hou die hele wêreld in sy hand palm. En al is hy so groot, ken hy elkeen van julle se name. So lief het hy julle. So God is groot en sterk en oral en hy ken ons almal. Wow, hy klink amazing. En onthou, God die Vader is een van die drie eenheid. Wat? Drie eenheid? Wat bedoel jy, Riet? Ek bedoel God die Vader, Jesus en die Heilige Gees is een. Riet, ek dink daar is iets fout met jou wiskunde, want 1+1+1 is 3, nie 1 nie, man. Okay, maar hierdie werk nie so nie. Kom ons verduidelik dit so. Ken jy 'n driehoek? Ja, hy het 3 hoeke. Nou, 'n driehoek is een vorm, maar hy het 3 bene. Ja. Kan mens 'n driehoek maak met net een been? Nee, dan dit net 'n lyn, man. Of 2 bene? Nee, dan met net 'n langer lyn. So verduidelik mens die drie eenheid van God. God is 'n lyn, Jesus is 'n lyn en die Heilige Gees is 'n lyn. En hulle beweeg as een saam. OK, so God die Vader en Jesus en die Heilige Gees is oral en doen alles saam met mekaar. Ja, dis wat 'n mens so sterk maak. So as jy in Jesus glo, het jy van hy superpowers. Want dit is wat God so sterk en so amazing maak, dat hy is 3-in-1. Wow! So, as ek in Jesus glo, is ek ook supersterk. Jy is ook supersterk. En sommer met daai, kom ons leer gou die versie vir vandag. OK. Kryg julle Bybels by mekaar en onthou, julle moet Maandag hierdie versie vir my opvoer en opneem met mamma se foon en op Instagram vir ons sit. OK, is jy reg? Ja. OK, maak vir my oop op Jesaja 40 vers 29. OK. Hier is die versie, is jy reg? Ja. Hy gee vir die wat uitgeput is weer nuwe krag. Hy maak die wat swak geword het weer sterk. Wow. Nou wie is hy wat mens van praat? Wel, ek sal dink dit die Here wat daar op hulle van praat. Die drie eenheid, né? Ja. So wat hierdie vers vir my sê is dat wanneer ek in Jesus glo, dan is ek ook super sterk, weet? Verseker. Onthou as jy Jesus glo en hy bly in jou hart, is die drie eenheid om jou in jou oorals by jou en dit gee vir jou krag van die Heilige Gees lei jou. Die woord leer vir ons, hy is die lig vir ons pad. Ja. So hy lei mens waar om te gaan en hy gee vir mens krag as mens afvoel en hy vertroos mens ook. Wow, that's amazing. Okay, maar wag bietjie. Kom ons doen gou ons craft vir die dag. Nou, wie van julle kan 'n superhero teken? Ek dink kom ons teken vir Superman. Wie van julle kan vir Superman teken? Kan jy? Nee, leer my asseblief, Friet. Okay, ek gaan julle gou leer. Kom ek kry gou my goedjies bymekaar. So wat het jy als nodig om 'n superhero te teken? Ons gaan nou vir Superman teken. Het 'n papier nodig, 'n wit papier nodig. 'N swart koutjie. Geel koutjie. Rooi en blou. As jy nie koutjies het nie, kan jy ook potlode gebruik. OK, so ons gaan begin met die oë. So jy kyk in die middel van jou papier. So kom ons teken die eerste oog. Mooi rond. Dan strein so vinger uit mekaar uit. Nog 'n oog. OK. Nou maak jy nog 'n sirkeltjie binne hierdie oog. Dit is jou weerkaats. Waar jy son weerkaats. So dit maak jou mannetjie dat hy vriendelik lyk. Dan maak jy 'n C. Jy sal sien hy maak so C hier om. Dit is die pupil van die mannetjie.
en dan nog een klein cirkelkie hier so aan die kant van die people. Dit is ook een weerkaatskolliekie. Nou kleer ons die people in. Kijk. Nou, sal jy sien, het is in die twee oog, gaan ons gauw sy neus maak. En jy maak het so veekie. En kom, ons maak gaan die oog klaar. So hierdie gaan jy nou, dit is die raam van die oogie, so jy gaan hom net so amper so maak, en hierdie kant ook. Het is amper soos een lang see. Nou gaan ons sy mondjie maak, en is ook so skewe smile, want hy gaan besig wees om te vlieg. Nou gaan ons gaan die vorm van sy kop maak. Jy begin daar waar jou einde is van jou oogvorm. So jy begin daar en jy sal sien ek maak hom 'n klein bietjie dat hy het so mond met so kin. Vat hom op en dan soen toe. Nou lyk hy snaaks en sy kop is nog heeltemal klaar nie. So nou gaan ons gou die hare maak van Superman. As ek dit reg het Superman 'n krulletjie voor. So jy trek hom. Maak sy krulletjie tot weer by die ander kant van die gesig. Nou gaan ons gou die boonste kant van sy kop maak. Jy trek hom weer van die kant af tot daar waar sy krulletjie maak. Maak jy sommer so halfmaantjie en bring hom terug. OK, so is Superman se gesig. Nou wat jy gaan doen is, nou gaan ons sy lyfie maak. So jy maak weer 'n halwe C, gaan ons so maak. En aan hierdie kant ook net so kleintjie. Dit gaan nou sy bene wees, en dan maak jy sy beentjies hier so, dis ook soos 'n hy lyk so. Nee, jy konnek sy voetjies met mekaar. Nou gaan ons sy voete maak. Hierdie kant is sy voet so, want hy is besig om te vlieg. En hierdie kant sy voet so. Nou weet ek, het maak nog nie lekker sin nie, maar jylle gaan nou lekker verstaan wat ek doen. En Superman het 'n belt, kom ons maak gaan sy belt. Ons maak sy belt hier so so. En nog hier so so. En hy het ons so'n kostuumpie ding aan. Wat ons nou nog gaan inkleer. En Superman se wapen gaan ons ook gauw maak. Hier so by die ken gaan jy 'n lyntjie trek so. En as jy nou mooi kan onthou, like sy wapen, gaan hy 'n bietjie so klein streepie daar, klein streepie daar, en dan gaan hy so kom. En as jy wil, kan jy dan Superman insit. Nou gaan ons sy hande maak. So hier so by sy wang ontrent, maak jy gou 'n vuis en 'n duim. Hierdie kant ook. 'n Vuis en 'n duim. En nou moet jy het connect met jou lyfie. So jy gaan hom so connect, en dan van hierdie kant af gaan jy hom inbring, 'n bietjie nader armpie toe, so. Hierdie kant dieselfde, tot by die nek, en dan die armpie van daar af in gaan so. En hy het ons 'n mantel ook. So kom ons maak sy mantel, so. En hy is besig om te wapper, so vat hom tot by die voet, en dan weer hier by die voet uit. So, daar is sy mantel. Kan julle sien, is Superman? Nou, ek gaan hom gaan sommer inkleer, maar ek gaan hom in fast forward sit, so julle kan hom precies so gaan inkleer by die huis. Ek het vergeet om vir arme Superman
oor te sit. Kom ons het gevorm, is ook so klein seekie. Daar is hy. Anders gaan jy nie hoor as die mense om soek nie. Oké, okay, Eben, so ons Superman is klaar geteken. Oh, dit lyk amazing, Riet. Dankie, so jylle kan hom sommer self gaan teken naar by die huis. En onthou, is nog nie klaar nie, so jylle kan dalk geboue achter gaan teken, of wolke, net wat jylle wil. Oké, okay. Maar Eben, voor ons nou baie sê vir allemaal, kom ons bid gauw. En ons dink vir alle die mense wat dalk voel hulle is bietjie swak, of hulle voel het net bietjie weer krag nodig om dier die dag te gaan of dier die week te gaan. Mm. Okay, kom ons bid gauw. Allemaal maak toe jylle oor. Heere, ons wil eerst kom om dankie te sê. Heere, dankie dat jy so groot is, Vader. Dankie dat jy alomteenwoordig is en Heere, dat jy by ons is. En al is jy so groot dat jy elkeen van ons ken. Heere, ons dink aan die mense wat ook moeg voel vandag en voel het nie krag nie, Heere. Heere, dankie dat ons vandag kon geleer dat in die woord staan, dat jy by ons staan as ons swak voel of sleg voel, Heere. Dat jy vir ons nuwe krag gee en Heere, dat jy vir ons sommer joy restore in ons harte, Heere. Heere, dankie dat ons kan weet, ons kan net op u staat maak. U is die enigste een wat ewig is, Heere, en u is die enigste een wat nog reëel is, Heere, en wat ons kan aan vasthou. Heere, ek bid vir elke ouer, vir elke kind, vir elke onderwijser, en vir elke dokter en sister, en allemaal wat sommer net in ons levens is, Heere, bid ek vir nuwe krag, en Heere, vir u leiding, en Heere, ons wil u dankie sê dat u ons lief het, en dat u ons gemaak het. In Jesus' naam, amen. Amen. Oké, okay, Eben, so ons het nou lekker dinge vandag geleer. Mm, mm. So, maat, jylle moet nou gaan teken. Oké, okay, bye jylle! Bye!